masih banget semua. He has fire in his eyes and a sword in his hand, and he's riding a white horse across this land, and he's calling out to you and me, will you ride with me? Will you ride with me? And I say yes, yes, Lord, I'll ride with you. He has fire in his eyes and a sword in his hand, and he's riding a white horse across this land, and he's calling out to you and me, will you ride with me? Will you ride with me? And we say yes, yes, Lord, we'll ride with you. Yes, Lord, we'll ride with you. We will stand up and fight. We will ride with the armies of heaven. We'll be dressed in white. We'll be dressed in white. We say yes, yes, Lord, we'll ride. He has a crown on his head and a scepter in his hand, and he's leading God's armies across this land, and he's calling out to you and me, will you ride with me? Will you ride with me? We say yes, yes, Lord, we'll ride with you. Everybody say yes, Lord, we'll ride with you. We will stand up and fight. We will ride with the armies of heaven. We'll be dressed in white. We'll be dressed in white. We say yes, yes, Lord, we'll ride with you. You see that fire in his eyes is his love for his bride, and his longing that she'll be with him right by his side. That fire in his eyes is his burning desire that his bride be with him right by his side. And it's calling out to you and me right now, will you ride with him? Everybody say yes, well, Lord, we'll ride with you. We will stand up and fight. We will ride with the armies of heaven. We'll be dressed in white. We'll be dressed in white.
stand up and fight. We will ride with the armies of heaven. We'll be dressed in white. We'll be dressed in white. And we say yes, yes, Lord. We'll ride with you. And everybody sang together. We'll ride with you. We will stand up and fight. As an army, we will ride with the armies of heaven. We'll be dressed in white. We'll be dressed in white. And we say yes. Oh, yes. We'll ride with you. Oh, Lord Jesus, we'll ride with you. Oh, we say yes, Lord. Yes, Lord. We'll ride with you. We say yes, yes, Lord. We'll ride with you. Yes, yes, Lord. Yes, Jesus, when you come to take us home. Oh Lord, we're right with you when you come to take us home. We love you, Jesus. We love you, Jesus. We love you, Lord. We love you, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. It's Sister Lisa. Hallelujah. Hi, Sister Lisa. Welcome, welcome. Praise die Here. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Along the river by the road near Mississippi town was a place where my family loved to go. It was a church house with a steeple and was always filled with people. All the neighbors came from miles and miles around. As a boy and as a man, in the front row I would stand and raise my voice to God up in the sky. Everybody joined the singing till the little church was ringing with songs like In the Sweet By and By. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. Though I'm often lost in sin, I could bring me back again to the little church that nestles in my mind. In the early part of May, Delta nights were hot as day, so we opened up the windows and the doors. The congregation sat in fan, some with Bibles in their hands. Out into the night, the words of God would soar. Precious memories, how they linger, how they ever flood my soul.
precious, sacred seems unfold. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. Though I'm often lost in sin, I could bring me back again to the little church that nestles in my mind. Halleluja, prys die Here. Loof sy naam. Dankie Here Jesus. Halleluja. Ja, ons kan sy naam net groot maak. Halleluja. Desperate search for something, felt like everything hides away. What is there to live for? The answer lies above. After the darkness, a light came. I felt so insecure. What's the meaning of the brightness? And then I realized it was God. I love Jesus. He's more than just a friend. He's the answer to all your questions. The truth, the life, the way. I'm singing, I love Jesus. He's more than just a friend. He's the answer to all your questions. The beginning and the end. Now that I've found Jesus, I cannot let him go. My Father, friend and Savior, I can always trust on him. All he asks is your love, and never give up on him. He died on the cross for you. You'll be free to live. I love Jesus. He's more than just a friend. He's the answer to all your questions. The truth, the life, the way. I'm singing, I love Jesus. He's more than just a friend. He's the answer to all your questions. The beginning and the end. The truth, the life, the way. I'm singing, I love Jesus. He's more than just a friend. He's the answer to all your questions. The beginning and the end. Ja, prys die Here, halleluja. Ons kan die Here net loof en prys. Amen. Ons het vanoggend wakker geword en ons kan hom net al die eer gee, halleluja. Ek sien my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof, prys hom, halleluja.
na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Ja, Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande na bo, blaas pasuine, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom deel in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, aan sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Jesus sê in die woord van die Here dat die hemel en die aarde sal vergaan, maar my woord sal tot in ewigheid nie vergaan. Amen. So ons glo dit met ons hele hart, dat sy woord sal staan tot in ewigheid. Halleluja. Ek het neergeval, het my hoop getel, Dankie, Here. uit die donker gat, en ek wil vertel, die genade is groot, Abba Vader, lig uit lig, het my donker laat verdwyn. Heilig, heilig, heilig is die Heer. Besing sy naam en bring hom al die eer. Dierblak, bring verandering. Met my God loop ek vyande storm. Met my God spring ek oor en weer. My hulpgebed het U gehoor. Halleluja. Aan die kruis met spykers deurboor. U het verlossing gebring, Emmanuel. Jerusalem, die oorwinning is behaal. Veilig, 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 elke keer. Moet ek vrees onmagtig, is die Heer. Dierblak, bring verandering. Met my God loop ek vyande storm. Dierblak, bring verandering. Met my God spring ek oor
prys die Here daarvoor. Al die lof, al die eer, al die aanbidding kom die Here toe. Prys die Here. Dit is so lekker om elkeen van julle te sien. Kom ons gaan net weer terug. Prys die Here. Is altyd lekker om elkeen van julle te sien. Elkeen wat op is, elkeen wat op Facebook is, elkeen wat op die sideline kyk. En elke WhatsApp luisteraar groet ek in die mooi naam van Jesus Christus. Halleluja. Vanmôre wil ons hom net al die eer gee vir sy goedheid en sy guns. En mag hy ons saam met sy net seën. Halleluja. Prys die Here. Born again, Jesus said, we must be born again. If you enter the kingdom of heaven, you must be born again. Yes, born again. Hallelujah. Jesus said. Hallelujah. No, David said. Hallelujah. Born again, Jesus said you must be born again. If you enter the kingdom of heaven, you must be born again. Yes, Lord. Dank die Here Jesus. Heaven, you must be born again. Born again, born again. Jesus said you must be born again. If you enter the kingdom of heaven, you must be born again. Oh, yes, Lord. Yes, we must be born again. Hallelujah. To enter the kingdom of heaven. Hallelujah. Amen. Prys die Here. Prys die Here daarvoor. Ons moet wedergebore wees. Jesus sê vir Nikodemus in die nag toe Nikodemus hom kom sien het, man, die Here het net presies geweet wat hy wou gehad het, wat hy wou gevra het. As ek die gedeelte lees, want Nikodemus na hom toe kom in die nag, het ek nie een keer gelees dat hy Jesus gevra nie, maar Jesus het hom geantwoord, hy moet wedergebore word deur water en gees, halleluja. Anders dan kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie, anders dan kan hy die koninkryk van God nie sien nie. So dis baie, baie belangrik. En ek wil iets by julle los vandag, en dis vir my baie, baie besonders om die woord weer oop te breek vanmôre, en mag die Here sy woord seën. Dis nie my woord nie, hierdie is sy woord. Ja, dis in my hart, ek leef dit, want dit is wat hy van my verwag. Ek wil net graag Handelinge, ek dink is Handelinge 9, die 2de vers gou lees, want baie mense verstaan nie die koninkryk van God nie. Ons dink dat Jesus gekom het om 'n gebou te stig, om 'n klomp geboue te stig, maar dit is nie so nie. Hy het gekom om 'n koninkryk te stig, 'n beweging in beweging te bring, as ek dit so kan stel. Nou, Paulus kom en hy's besig om die disippels
van Jesus te vervolg. Hy kry briewe om hulle dood te kan maak en in gevangenisse te kan neem. Maar hoor wat sê vers 2 van Handelinge 9. Hy sê en van hom briewe gevra aan die sinagoges in Damaskus, sodat as hy mense sou vind wat van die weg was, manne sowel as vroue, hy hulle geboeid na Jerusalem kan bring. Hoor mooi, die heel eerste beweging van Christendom was die weg. Is dit nie wonderlik nie? Kom ons kyk gou na Handelinge 19. Waar is Handelinge 19? Hierdie Handelinge 19 gaan oor Paulus, hulle wat in die boonste streke beweeg het, en hulle kom by 'n paar disippels aan, waar hulle gesê het, hoor hierso, het julle al die Heilige Gees ontvang? Hulle sê hulle nog nooit van die Heilige Gees gehoor nie, en toe begin hulle vra, hoor hierso, hoe is julle gedoop? En hulle verduidelik oor die doop, en toe is hulle in die naam van die Here Jesus gedoop. Wow, wonderlik is dit nie, maar hoor wat gebeur hierso, nadat hulle gedoop is, en hulle die hande opgelê het, en hulle het in tale gespreek. Hoor mooi wat sê Handelinge 19 verse 9. Hoor mooi. Maar toe sommige hulle verhard en ongehoorsaam was, en voor die menigte aanhou kwaad spreek van die weg, het hulle weggegaan en die disippels afsonderlik geneem, en elke dag in die skool van 'n sekere Tyrannus samesprekings gehou. Die heel eerste beweging van Christendom was die weg. Is dit nie wonderlik nie? Jare terug toe ek gebid het en ek het die Here gevra, toe die Here my roep, wat sal ek my bediening noem? En die Here sê vir my, die weg. Ja, my eerste gemeente in Hendrina wat ons begin het, was die gemeente van die weg, want dit was 'n gemeente. Toe word dit, maar ek het nog steeds my bediening gehou, my private bediening van die weg, waarop ons nou die Here loof en die Here prys en hoor wat hy te sê het. Dis vir my ongelooflik dat hy is die weg, hy is die waarheid, hy is die ewige lewe. Is dit nie awesome nie? En dan word die eerste beweging van Christendom die weg genoem. Kom ons blaai na 2 Korintiërs 6 toe. Kom ons hoor wat die Here vir ons wil sê hierso. Terwyl ek so besig om te praat oor die weg, kom die Here, en die Here plaas altyd maar skrifte in my hart en in my gees. En dis altyd wonderlik net om te kan weet dat die Gees van God met ons praat en nie David nie. David is niks, maar ek is iets in Christus. Ek roem nie myself nie, ek roem in Jesus Christus, halleluja. En ek kan net vir julle een ding sê, vervolging sal ons hê vir hierdie waarheid. Vervolging. Hoor mooi wat ek julle sê. Ons leef in so 'n tyd wat baie, baie gevaarlik is vir kinders van die Here wat die volle waarheid najaag, die volle waarheid ondersoek. En ek wil vir julle sê, dit is en gaan nie makliker wees nie. Die mense wat ons beloof maanskyn en rose as ons die Here dien, dis nie maanskyn en rose nie. Dit bring skeiding in jou eie huis. Sê die woord van die Here. Jesus het dit self gesê. Amen. Hy het nie gekom vir vrede nie. Hy het gekom om die swaard te bring. Skeiding tussen pa en seun. Weet jy, as ons die Here werklik aanneem en die waarheid in ons is, gaan daar skeiding wees tussen familielede, manne en vroue partymal. Ons weet van persoonlike mense wat se manne
die vrou kom tot bekering, radikaal, en dan op die einde van die dag wil die man niks weet daarvan. En dan's daar chaos in daardie huis. Kom ons hoor wat sê Paulus, nadat Paulus, en dis vir my baie, dis vir my eintlik, maak my opgewonde, in Handelinge 9, voordat hy nou regtig tot bekering gekom het, nadat die Here hom nou blind gemaak het, en toe weer die skille van sy oë laat afval het, en hy's gedoop, en hy begin die Here volg, en hoor mooi, in Handelinge 9 het hy die weg gevolg. In Handelinge 19 was hy deel van hierdie beweging. Weet julle hoe wonderlik is dit? God verander nog steeds mense, en dieselfde Paulus kom, en hy praat met die gemeente in Korinthe, en hy sê, en as medewerkers, 2 Korinthe 6 vers 1, en as medewerkers vermaan ons julle ook, dat julle die genade van God nie te vergeefs mag ontvang nie. Moenie, as jy hierdie genade van God ontvang, dit te vergeefs opneem nie. Do not take it in vain. Die genade is vir my en jou gegee om nie te vertrap te word nie, om maar uit te beweeg en die Here se naam groot te maak. Hoor mooi, vers 2 sê, want hy sê, 'n hoofletter hy, die Here sê, in die tyd van welbehae het ek jou verhoor. Daar gaan tye wees wat jy dink, o Here, waar is U? Maar die Here sal welbehae hê in 'n sekere tyd, en hy sal welbehaaglik teen jou optree. Hoor wat sê hy? Want hy sê in die tyd van die welbehae het ek jou verhoor. Dankie Here, dat hy my verhoor het. Dankie Here, dat hy julle verhoor het. Is dit nie wonderlik nie? En in die dag van heil het ek jou gehelp. Kyk, nou is dit die tyd van die welbehae. Kyk, nou is die dag van heil. Hier kom die Here, welbehaaglik, bring jou tot redding, is genadig oor jou. Dan sê Paulus, vers 3, ons lê nie die minste hindernis in die weg nie. Hy wil nie hê, daar moet 'n hindernis wees met hierdie beweging. Hulle wil nie 'n hindernis wees vir enige iemand wat deel is van hierdie beweging, die weg. Hoor mooi, sodat die bediening nie beklad mag word nie. Dit gaan oor die bediening, dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor jou nie, dit gaan nie oor ander mense nie, dit gaan oor die bediening van die weg. Hierdie bediening, moet ons een ding onthou, dit kom van God af en God alleen. Jesus Christus het gekom om 'n koninkryk te bevestig, nie godsdiens nie. Godsdiens het hierdie koninkryk baie skade aangedoen. Kerke het gekom met reëls en regulasies, en sommige reëls en regulasies het niks te doen met die beweging nie, niks te doen met die koninkryk van God nie. Luister mooi. Die bediening nie beklad mag word nie, maar in alles beveel ons aan as dienaars van God. Nou as dienaars beveel ons aan. Hoor mooi, met baie geduld, ons moet die vrug van die Gees sien, ons moet geduldig wees. Ek weet, dis nie altyd maklik nie. Hy sê, met baie geduld, in verdrukkinge. Hoeveel maal gaan ons deur verdrukkinge? Ek sal like om te weet,
As ons regtig aan 'n tafel moet sit, almal van ons wat deel is van hierdie bediening, deel van hierdie beweging, hoeveel van ons kan getuig oor verdrukkinge, hoe ons verdruk word, teenkanting kry. Hy sê in node, waar ons nood het. So ons moet geduldig wees in hierdie verdrukking. Ons moet geduldig wees in die nood wat ons het partymal. Partymal het ons nood, partymal het ons goed nodig. Maar ons moet geduldig wees, want op die regte tyd sal die Here welbehaaglik wees oor jou en oor my. As ons net geduldig kan wees in die verdrukking en in al die nood wat ons het. Baie van ons het nood. Baie van ons het goed nodig. Maar wees geduldig. Dis al wat ek vra vanmôre. In benoudhede. Partymal raak ons benoud. Veral as die einde van die maand nader kom en ons moet sekere dinge betaal, né? Jou huis hier moet betaal word. Jy moet kos koop. 'n Vrou moet altyd bekommerd raak deur die dag, wat maak sy vir haar familie om te eet? Bekommerd oor sekere dinge. Moenie bekommerd wees nie. Ons raak te veel benoud. En die Here sal ons op die regte tyd sal hy vir ons regtig net deurkom. Hy is die een wat deurbrake bring, nie mense nie. Alhoewel die Here mense gebruik, kan ek nou vir jou sê, nie alle mense se ore is oop nie. Nie alle mense luister na die stem van die Here, wanneer die Here vir hulle sê, hulle moet iemand help. Kan ek gou net so klein getuie bring vanmôre? Dalk is dit dalk om van pas, maar ek voel in my gees ek kan dit noem. Ek het sekere mense ontmoet hier in Port Alfred, lieflike mense. Die man het so 14 jaar terug 'n beroerte gehad en hy loop so met 'n kierie. Maar ons moes nou water gaan koop het, want mens drink mos nie meer eintlik kraanwater en boorgaatwater nie. Jy soek maar 'n bietjie gesuiwerde water en hier waar ons bly kry ons dit gratis, maar omdat die reën so min is die hele reservoir nou leeg wat hulle filtreer vir ons vir drinkwater. En ek het die 2 kanne so in die trolley, 25 liter kanne, en ek ontmoet hulle toe hierso net voordat ons in die winkel ingaan, en ons gesels te lekker, en Jolandi is nie naby nie. Na rukkie kom Jolandi nader en ek roep en ek sê vir haar, vir die mense, die is my vrou. Julle ken my mos. Ek spog oor my vrou. Sy's my lig. As sy in 'n vertrek instap, sê ek ons vir baie mense, dan gaan die ligte aan. Prys die Here, sy is die lig in my lewe. En ek sê vir hulle, hierdie is my vrou. En die vrou en my vrou begin nou lekker gesels. En skielik, die man het nie 'n beersie aan hom. Die man het niks aan hom. En sy hand was die hele tyd toe. En ek is seker dat die Here vir hierdie man gesê het, voordat hy eers met my gepraat het, dat hy iemand gaan moet seën. En hy druk R200 so in die handel van die kan, wat ons gaan water in gooi. Hy sê die Here, hy voel dat die Here sê, hy moet my seën met dit. Hy sê, en jy moet dit aanvaar, anders te gaan jy my seëninge steel. Ek sê, nee, ek verstaan die saai en my storie, ek is dankbaar, mag die Here jou seën, mag hy jou behoed en bewaar, en ek spreek die seën oor hom.
Weet julle my broer en my suster, vir party mense is R200 niks om net weg te gee nie. Maar vir party mense is R200 baie as hulle dit nie het nie. Hoor wat ek vir julle sê. En as die Here dit op 'n mens se hart lê, dan doen 'n mens dit. En ek wil vir julle sê, dis 'n getuie. Dis 'n getuie. Ek sien, Jolandi het gesê, welkom Ben, broer Ben, so, ek sien nou nie dat jy gegroet het nie, dalk is jy net op watching, maar as jy kyk, baie welkom. En soos ek nou hierdie getuie gebring het, my broer, hou vas. Hou vas. Kom ons wees geduldig in verdrukkinge, in node, in benoudhede, hoor mooi, in sla. Party mense gaan jou pak slaag gee, nie net fisies nie, maar sommer met die mond. Party mense kan 'n mens uit mekaar uitdruk net met die mond, want kan ek jou iets sê dat die tong dieper sny as enige hou wat iemand jou gee. Amen. In gevangenskappe, in oproere, mense wat teen jou oproere geraak, in arbeid vir die meester, tot die skadies daal, halleluja. In slaaplose nagte, hoeveel van ons het slaaplose nagte? Baie mense het slaaplose nagte. Al wat my uit die slaap sal hou is siele wat tot redding moet kom. Hoor mooi. In hongerly. Weet mense wat is hongerly? Dit vir die evangelie, dit vir die bediening. Kan ek ietsie sê? Ek wil vir jou sê, daar's mense wat hongerly vir hierdie evangelie. Maar die Here sê, wees geduldig, hy sal voorsien. In reinheid, wees altyd rein. Daar's te veel mense wat in onreinheid hierdie bediening wil uitleef. Ons moet dit doen in reinheid. In kennis van wie? Kennis van God. Die vrees vir God. In langmoedigheid. Nee, long suffering. Kan ek gou ietsie sê? Daar's baie min kinders van die Here wat langmoedigheid het. Ek weet van mense wat hulle spog, hulle is Christene, maar my maat, hulle is nie langmoedig nie. Dis deel van die gees van God. Dis baie belangrik dat ons moet weet, ons moet geduldig wees, ons moet lang suffering hê, ons moet langmoedig wees. In vriendelikheid, het vriendelikheid ons enigiets gekos. Dit kos jou niks om vriendelik te wees nie. Dit kos jou niks om iemand te groet nie. Man, ek groet baie mense wat my nie eens teruggroet nie. My vrou sê baie keer vir my, nee, ek meen, die mense wil nie met jou praat nie. Weet jy wat, partykeer kyk jy na iemand, maar jy dink aan ander goed. So ek verstaan het partykeer. Ek het iemand gegroet, ek het gesien hoe kyk hulle vir my, maar, weet jy wat? Ek het hulle nog steeds gegroet. 'n paar minute daarna, toe sien hulle ons weer, en toe groet hulle. So in daardie moment toe ek groet die eerste keer, kon daai mense gedagtes ver weg gewees het. En sy het wel gesê, sy was besig en haar kop is besig. So ja, prys die Here man, vriendelikheid kos jou niks. In die Heilige Gees. Kan ek gou iets sê? Net die Heilige Gees kan vir jou vriendelikheid gee. Niks anders nie. With the Spirit of God inside of you, there will be a joy, unspeakable joy, hallelujah. Prys die Here. In ongeveinsde liefde. Dit is baie skaars deesdae. Daai ongeveinsde liefde is agape liefde. Kom uit God se hart uit. Nie uit die hart van 'n mens nie. In die woord van waarheid,
in die krag van God, halleluja, deur die wapens van geregtigheid in die regter en linkerhand. Kan ek gou ietsie verduidelik van die wapens in die regter en linkerhand? Kan ek gou ietsie sê? As hulle in die Bybelse tyd, as hulle oorlog toe gegaan het, het hulle 'n spies in die een hand gehad en 'n mes, 'n tipe van 'n mes, 'n langerige mes in die ander hand. Kan ek gou ietsie sê? Partykeer word 'n spies gebruik om te gooi, omdat dit 'n bietjie ver is. Maar as jy die ander een het, kan jy naby beklei. Dis die swaard wat jy in jou hand het. Dis nie net altyd 'n swaard wat jy net so voor jou beklei nie. Dis een swaard wat voor jou beklei, wapen, en die ander een is 'n spies. Kan jy dit glo? Hierdie wapen wat in jou hand is, hierdie woord van God, is vir die naby mense, wat jy naby mee, en dan moet jy baie keer ver gooi om die ander te bereik. Amen. Prys die Here, halleluja. Deur eer en oneer. Ons sal baie keer eer ontvang, baie keer oneer ontvang. Deur slegte en goeie gerug. Daar sal slegte gerugte oor jou wees, en daar sal soms goeie gerugte oor jou wees. Ja, hierdie mense wat ons nou gister so gebless het, sy vrou sê toe vir my vrou, ja, die eerste dag toe sy my ontmoet het, toe sien sy Jesus in my. Al die lof, al die eer, al die aanbidding, kom die Here toe. Want jou oë is jou vensters van jou siel. Jou oë moet glimlag, man. Hoor mooi. Dit is vir my baie, baie belangrik, dat mense iets kan sien, wat weerspieël, sonder dat jy dit besef. Is ons kinders van die Here so? Kan mense na ons kyk en sê, wow, hierdie is 'n kind van die Here. Hierdie is iemand wat deel is van die beweging van Christendom, die beweging van God se hart, halleluja. Deur oneer, eer en oneer, deur slegte en goeie gerug, as verleiers en tog waaragtig. Party mense sal mense verlei, party mense is waaragtig. As onbekendes en tog goed bekend. Party mense wil so bekend wees. Party mense is onbekend. Ek is nie bekommerd om 'n bekende prediker te wees vir die wêreld nie. Ek wil net 'n verskil maak in die mense wat die Here op my pad sit. Hoor mooi. As ek onbekend eendag nie meer hier is nie, al wat ek aan bekend wil wees, is dat ek 'n verskil gemaak het in elkeen se lewe wat net my pad gekruis het. Dis my grootste begeerte. Dit maak my so hartseer, die mense wat aan my paaie gekruis het, dat ek hulle nie meer kan sien nie, maar ek kan hoor. En wanneer ons met mekaar praat op WhatsApp, kan ek hoor, hierdie mense, daar's 'n verandering in hulle lewe, en dit is deur die Gees van die Here. Net omdat die Here my gebruik het en ek gewillig is om sy woord oor te dra, om sy liefde oor te dra, sodat ek 'n verskil in iemand se lewe kan maak, halleluja. As sterwenis, en kyk ons lewe, weet, ons moet in onsself sterf. Hierdie eie ek moet sterf. Terwyl ons lewe in hierdie liggaam, moet ons eie ek dood wees. As getuigtig en tog nie gedood nie. Weet julle wat? Partykeer sal die Here jou tugtig omdat hy jou lief het. Maar hy gaan jou nie doodslaan nie. Dis die duiwel wat doodmaak. Die Here gee lewe.
Al wanneer die Here jou tugtig, is omdat hy jou lief het, en omdat hy jou op koers wil hou. Hoor mooi, as getugtig, en tog nie gedood nie. Somtyds tugtig die Here ons, hy vat ons deur 'n seisoen van swaar kry, van moeilike tye. Maar op die ander kant kan ons terugkyk en sê, dankie Here. Ons het iets geleer uit daardie seisoen. Ons lewe, al was ons getugtig. Amen. As bedroefdes, maar altyd opgeruim. Weet julle wat, kan ek ietsie sê? Jy hoef nie altyd jou probleem op jou skouers te dra en almal moet hoor van jou probleme nie. Nee, hoor mooi. Partykeer raak 'n mens bedroef, partykeer gaan 'n mens deur swaar dinge, partykeer is dit moeilik, partykeer is jou hart seer. Maar ons is altyd opgeruimd, sodat ander mense kan sien. Dit maak nie saak wat jy deurgaan nie. Dit maak saak dat die Heilige Gees jou altyd blymoedig maak. Dat die Heilige Gees jou altyd hierdie vreugde gee om uit te deel vir ander. En maar mense kan sê, joh, ek weet dat daardie man deur sekere dinge gaan, daardie vrou deur sekere dinge gaan. Maar hulle is altyd opgeruimd, halleluja. Hulle lag altyd, hulle glimlag altyd. Hulle is altyd vriendelik en hulle is lankmoedig. Alhoewel hulle deur sekere dinge gaan, kan ons sien, dit is 'n man en 'n vrou wat gedryf word deur die Heilige Gees van God. As armes, maar wat baie ander ryk maak. Weet julle wat? Arm geestelik, arm geldelik, arm in soveel maniere wat 'n mens dit kan sê, maar tog om ander ryker te maak. Ryker in hulle geloof, ryker in hulle geestelike lewe, ryker om die kennis wat ons het oor te kan dra, sodat hulle 'n beter lewe kan maak vir hulle self. Is dit nie wonderlik nie? Dankie Here. As mense wat niks het nie, en tog alles besit. Weet jy wat? Aardse goed maak jy nie beter as ander nie. Ja, dis waar. Jy hoef niks te hê nie, maar jy besit die ewige lewe. Jy hoef niks te hê nie, maar jy besit die koninkryk van God, halleluja. Die koninkryk van God wat binne in jou is die grootste besitting wat jy ooit kan hê. So jy kan niks hê nie, maar jy kan die beste besit van al hierdie dinge. Ja. Amen. Kom ons wees deel van die beweging wat die Here Jesus Christus kom bewerkstellig het op hierdie aarde. Daardie beweging, daardie weg, die ewige lewe, hy is die waarheid. Ai man, hy is die weg, hy is die ewige lewe. Dit is hy wat die beweging begin het. En ons is nou toevertrou om hierdie beweging te laat aangaan. Amen. Amen. Deur sy Gees wat in ons woon. Sjoe, Amen. dit is so wonderlik. Mag hierdie woord elkeen van julle stig. Man, mag die Here net saam met julle wees. Mag die Here julle net omvou met sy kosbare liefde. Mag hy julle seën, mag hy julle behoed, mag hy julle bewaar. Mag sy aangesig oor julle skyn, julle genadig wees. Mag sy aangesig oor julle verhef wees en aan julle vrede gee. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Vrede, vrede, vrede vir elkeen van julle. Mag hy altyd met julle wees, in julle wees, deel van julle wees. Amen. Prys die Here. Kom ons. Toe ek hoor van Pinkster die eerste maal, dacht ek, hoe kan dit wees?
dat so 'n manier van godsdienst kan bestuur word deur Gods Gees. Hulp sê dis in die Bybelboek en God kry al die eer. Ek gaan toe self om fyn te kyk na alles wat gebeur. En dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet hier is waar. Dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet hier is waar. Ek kom toe by 'n saaltjie uit, daar's Engelsman en boer. Hulle heet my almal welkom daar en noem my sommer broer. Ek stap toe dadelik binnekant en maak my toe maar tuis. Maar glo my dat nou almal daar met sing en Jesus prys. En dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet hier is waar. Dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet hier is waar. Ek kyk toe maar verwonderd rond na alles wat gebeur. Ek kan nie alles namaak nie, al sou ek ook probeer. Daar's een wat praat in 'n vreemde taal en 'n ander lê dit uit. Party die klap my hande so my ore het getuig. En dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Ek voel toe baie benoud daar, want so iets ken ek nie. Hier van het Vader nooit gehou, nog minder dominee. En hulle sê dat hulle ook vervul was met Gods Gees, maar nooit was daar 'n moederskerk so groot lawaai gewees. En dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Party skree halleluja daar, party lê op die grond, party dans soos 'n dronkman, dis 'n vreeslike moed. Ek word toe baie benoud daar en dacht nie kan bestaan, want dit is seker nou die tyd dat die wêreld moet vergaan. En dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Ek lees toe in die Bybelboek in Handelinge 2, dat die mense daar het hart geraas en die ander was verleer. Ek soek toe God se aangesig, van waarheen kon ek vlug? En toe ek by myself weer kom, lê ek ook op my rug. Ja, dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. My vriend, as jy wil Pinkster hê, gee jou aan Jesus oor, want sy belofte in sy woord is roep en ek sal hoor. Bekeer jou net en laat jou doop, dit is sy formulier. Dan kry jy uit die hemel ook daar die heerlike Pinksterfees. Ja, dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Ja, dis waar, o ek weet, dis waar, dis Pinkster in die hemel en ek weet dit weer is waar. Dis waar.
Halleluja, prys die Here. As die Gees van God eers oor jou vaardig raak, kan jy net weet, Pinksterdag het 'n groot verskil gemaak in baie mense se lewe. Dankie Here vir u woord vandag. Dankie Here dat die seën van die Here oor elkeen kon spreek. Mag elkeen van julle 'n wonderlike dag verder hê. En as dit die Here se wil is, dan sien ons mekaar weer. Ek is nie seker vanaand of Woensdag aand of Vrydag aand, maar soos die Here dit op my hart sal lê. Lief vir elkeen van julle en baie Jesus liefde. Mooi dag.